ons gaan reg wees daarvoor. En was ons verkeerd? Die dit wat dit nou 'n verkoue is, is dit nou nie net 'n verkoue nie. En ehm um, ja, dit het nogal die land met storm gevat en hospitale met storm gevat en baie van ons ehm um, siviele nogal plat gery. Ehm um, Mario, dit is hoe ons is. Dit is hoe jy is. So Hoe lyk die storm vir jou daagliks? Wat is dit? Voel jy voorbereid? Voel jy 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 kan hierdie werk doen nog? Mm. Weet ek onthou toe ek en jy gesels het toe vertel jy weet dit is dis nie naaste by waarvoor jy opgesاين het nie. Nee, nee, soos ek sê jy sewe jaar al in die beroep en ek het nog nooit so iets tegekom nie. Ehm um, ek het nou die dag met die eetkinders gepraat en sy sê vir my As jy sien nou vandag in die eenheid en ek sê ja, hier is ek alweer in 'n ander eenheid. Jy sê so, ja, jy, jy elke oggend kom jy by die werk en dit iemand gee dit is so 'n smartie boksie wat iemand vir geen geen gooi uit en elke keer is daar ander klere. Jy kan net nie voorberei wees vir wat jy daai dag by die werk gaan tref nie. Ehm um, ek en Courtney is <laughs> potse. Ek kom ingestap by die werk en dan s'n hy al klaar. Ag nee, jare. <laughs> maar jy werk daarmee en jy gaan aan. Party da's beter as ander dae. Maar die feit is net jy kan jouself nie regtig voorberei vir wat jy gaan tref nie. Party da kom jy daar en hulle sê vir jou vandag werk jy in COVID eenheid. En dan vat jy op pakkie kleertjies en jy gaan aan. Jy trek uit, trek weer aan. Jy panseer jouself so goed jy kan en dan gaan werk jy met daai pasiënte en hulle, hulle is siek. Hulle is baie siek. Die mense wat siek word word dodelik siek. En in in 'n sleg om by betekom en jy het al klaar nie hoop wat hierdie pasiënt die dag gaan maak nie. En jy haar maar asem, awesome. jy sê okay, ons werk met wat ons kan en ons doen freubasheen wat jy kan. En ek meen alles is trial and error op hierdie stadium. Mien daar is nog nie regtig behandeling wat ons weet die werk of die werk nie. Nou dink ek okay, gister het dit nie gewerk nie. Maar ons gaan nou dieselfde doen vandag vir die ou, want dis wat ons weet. So ons hoop nou op hom werk dit beter. Maar op die einde van die dag as hulle familie bel en vrol, gaan jy dan net maar sê, dit gaan regtig sleg. En dalk twee ure later bel hulle en sê, "Ek jammer, dit's klaar." En nou moet jy maar baie vinnig vir Martens bel na die bed skoongry, want binne 'n halfuur is daar 'n nuwe pasiënt in daai selfde bed. Neem maar jouself regtig en opstaan en asemhaal. Neem jy maar weer op. Ja sê so, ja dit is woes. Hoekom teer jy dit emosioneel? Wat sê emosies sorry? Kom ons vra die versie vraag. Watter emosies beleef jy? Ja, soos ek sê ja, so, maar ag nee, Here, maar dan moet jy asemhaal. Jy moet daar asem skep en dan sous jy maar jou skutjies aantrek en maak jy jouself reg wat jy vandag gaan tref. En ek dink baie van dit bid jy maar net vir kalmte. Dat jy steeds sal wees en kan doen wat jy doen insee maar ek doen my heel beste en dit is genoeg. Ehm um, kyk dit is 'n roller coaster want jy is so besig met pasiënte baie keer kyk jy nie net na nou, een nie maar twee of drie. Ehm um, om my pasiënte rustig te hou, kyk hulle freak uit. Jy moet hulle rustig hou en jou self rustig hou. Dit is inderdaad verduidelik ek nog die behandeling want hulle verstaan nie hoekom moet ek nou hierdie masker dra? Hoekom moet jy my nou op my maag plat op die bed laat lê? Hulle wil nie. Hulle is ja, hulle dink hulle is eintlik gesond, as ek dit so kan sê. Vrou vra my, ek sê vir haar jou COVID toets is positief. Sy so, sê vir my, "Is jy seker?" My seker kan jy asemhaal nie. So ek weet nie hoe gou dit so, is of dit selfs negatief is nie. Maar ja, dan moet daai denial in die pasiënte moet jy ook nog mee werk. Denial in die familie want nou sê die vrou van die bal hulle sê pasiënte is positief. Julle wat by die huise wat kontak gehad het met isoleer. Nou sê hulle okay, maar kan hulle nog winkel toe gaan? Nee, dis nie wat isolasie is nie. Ons het nou mooi geoefen. Ehm, um, maar jy self moet jou emosies beteil om met daai mense te kan werk en nie steiries raak nie, mooi te rakie, kan verduidelik. Dit is waarom ons werk. Pasheen het oorlede is, hy familie te balance te sê, lei ster. Ek is jammer en ek is regtig jammer. Ek wil huil my moet so sterk staan om vir hulle daai ouetjies te verduidelik sê dit is so dit is dis wat dit nou gaan. En in dieselfde oproep moet ek nog vra wie is die ondernemer van keuse. Dis so jy wil daai empatie gee maar jy gaan ook aan na die formaliteite. Dit is net daai om jou kop mooi reg uit te hou en nie onsentief te wees nie maar nog steeds jou emosies in weg te steek. So dit is nogal rof en dan kan jy nie anders as om te vra vir krag en te bid vir krag en ondersteuning van die Here se kant af om jou te help nie. En dan kom jou manager in en sê hoe dit maar ons dokter het renovasie, daar gaan twee pasiënte van vereniging afkom. Dan raak jy so kwaad want ons sukkel al alsa baie nou kom verenigingspasiënte hier aan. Verstoon sien so, jy is hartseer, jy is kwaad, jy is gefrustreerd met die opset waarın jy werk en mense wat nie Hallo, ons noem PPE's, jy covered. Mense wat nie reg dra nie, dan tuits hulle positief en dink ek, ja, nou gaan sit jy vir 2 weke by die huis. Jy's nie eers so siek nie. Plek sien jou goed reg gedraai dan ons nog hande by die werk kan het. So mens raak nogal kwaad ook. Ja. So dis magteloosheid, frustreerd. Dis... Baie ja. Dit's ehm um, ja. op en af. Dit ja. is en jy moet 'n klomp gedoen waar vir jy nie gewoonlik op gesاين het. Nee, jy meen jy moenie jy jy's nie die eerste persoon wat vra wat is jou ondernemer van keuse? Nee. Om mense gesond maak. Dit ja. is 'n lekker beroep gekies. Dit is so. En op die einde van die dag loop jy huis en jy dink jy's maar het ek regtig nou die beste gegee vandag? En dis sleg om dit te moet vra want gewoonlik sou ek geweet het ja Jesus ek het my beste gegee my pasiënt lewe dan nog maar nou vra jy vra is dit nou nog doen ek nou nog my beste want dan dink ek ook terug ek het toe daar in intensiewe ehm um, intensiewe sorgkes gedoen het het ek so baie gebid en gevra vir die Here maar ek koop my om die beste suster te wees wat ek kan wees want ek wil reg ek wil 'n uitsonderlike suster wees ek wil die beste wese kan wees vir my pasiënte En dan dink ek hierdere het hierdie goed. Ek sê nie dit kom van hom af nie. Ek sê nie hy het 'n pandemie oor die wêreld gestuur nie, maar hy sit jou in 'n situasie om jou sterker te maak en dit is wat amper my kos is om vir my te sê maar The will of God won't put you with the grace of God to protect you. En um, ek werk nou hoe lank kan COVID? Ek's nog steeds gesond wat al hoe lank en COVID en party pasiënte maak het. So iewers moet mens dan kan sê maar jy leer iets en jy kom sterker uit. Ja. Is dit 'n roule kouster of wat nê? Nee? Het jy gedink dis hoe dit gaan? Die emosies wat op en af gaan. Imagine elke frontline werker gaan deur hierdie emosies. Dit Astrid nog die Here, sy bring dit na die Here toe. Sy vra dit na die Here Nee Here, nee vandag. Wat vandag, Here? Help my vandag. Net nie dit nie, Here. Geen my energie, gee my krag. Ek het 'n roeping, want ek meen dis die eerste een ding. Ek het ook by RUI geswat het, 'n klomp vriendinne gehad wat beker geswat het wat wat ek weet hulle nou net seker dieselfde waar jy geswat het. Mm. En dit is nursing en dit is 'n roeping. Dis regte roeping. Jy doen nie dit omdat jy omdat jy lus is daarvoor nie. Jy doen dit omdat jy jou roeping beleef. So en om hierdie emosies te gaan en ek dink ons almal gaan deur verskillende emosies maar ek dink wat Astrid deurgaan is nogal iets besonder. Jy weet so ek wil vir jou dankie sê dat jy dit deurgaan namens ons almal want jy versorg mense wat ons nie van weet nie. Jy weet ons hoor nie hierdie stories nie. Jy weet in in dankie vir die manier hoe jy met jou emosies werk rondom dit. So ehm um, as daar nog iets wat jy wil sê wat jy dink ons moet hoor Ja, ek weet nie. Ek mens moet eintlik maar net die boodskap oordra dat COVID is 'n baie snaakse ding. Party mense kry net 'n verkoue en hulle kom oor dit en hulle is okay. En dan ander mense is regtig er ongelooflik siek. En ek dink ehm um, ek het ook in die begin gespot, ag nee man, verkoue kry hom en kry dit verby. Maar om fisies te sien hoe so baie mense kry, dink ek moet mense dit maar ernstig opneem. Ehm um, en ja, hierse verpleegsters in die gehoor ook so felle. Shout out vir Nesses. Dankie. Baie dankie. Kom ons gee vir haar 'n lekker handeklop, frontline worker. <applause> nou, om emosies te hanteer, weet om hier te kan sit want een van die goed wat Astrid gesê het is ek het nie geweet of ek hier kan sit en my emosies kan hou nie. Weet, dit is moeilik om oor hierdie goed te praat. So baie dankie Astrid dat jy met ons gesels het en en um En ek wil vandag met jou praat oor emosies, emosionele stres en hoe dit lyk. So, ehm um, net gou daar druk. So in ons happy meal pakkie wil ons kyk na Jesus. O, oh, ek het nou te veel gedruk. Kom ons gaan net een terug. 40 dae en 40 nagte het Jesus niks geëet nie en naderhand het hy honger geword. Nou as ek vir 40 minute nie iets eet nie, raak ek honger. Wat gebeur met jou as jy honger word? Jou emosies hungry. Ek word hungry. So as jy op 'n tyd met neete en goed in haar kar rond in aan ons kar aan na Hansa rondgery want as ek hungry is, is dit nie lekker nie. Vandag weer, dis nou so, ons het 'n klomp goed by die huis in die middagete het so klein bietjie langer gevat as wat ons moet en toe moes hy my vra: "As jy nie nou eet nie, gaan jy doodgaan." En dis 'n belangrike vraag want ek dink regtig ek gaan doodgaan vir so so dis nogal belangrik om baie uit te kom. So ek wil ek wil hé jy moet bietjie net dink dat Jesus het deur dieselfde emosies gaan wat ons gaan het. Ons is ergens op pad hiermee. Alrite, so kom ons kyk na Jesus se volgende emosie. Ehm um, Jesus ehm um, omdat hy moeg was van die reis, het hy sommer by die fontein gaan sit. So Jesus het 'n lang afstand geloop en hy gaan sit hy by die fontein. So Jesus word ook moeg. Dit is nogal interessant, né? Nee. Mense dink baie keer nie aan hierdie gedeelte van Jesus nie, dat Jesus ook deur die emosies en die goed gegaan het wat ons deurgaan, né? Nee. Maar die Bybel gaan baie ver om ons te vertel dat Jesus was ten volle 'n mens. Hy het hierdieselfde goed gegaan as wat ons deurgaan, anders was al die hele predikasie van ag nee, wat is nie so wuld nie. Weet so, ehm, um, wat doen jy as jy moeg raak? Raak jy kwaad? Weet jy, wen dit is, is same... as al die mense naags, mense babatjies het en babas begin huilerig raak. Hulle wil nie gaan slaap nie, man, nee, hulle sê my is nou moeg. Waar gaan slaap man, maar my baba wil nie slaap. Weet jy, maar gevoel volwasse mense is ook so. Jy's so moeg, maar eintlik moet jy gaan slaap, maar eintlik as jy net lekker die duiwel in. OK. So Jesus het weer na die sinagoge toe gegaan. Daar was 'n man met 'n gebrekkelike hand. Die Fariseërs het Jesus dopgehou om te sien of hy die, op Sabbatdag hom sou gesond maak sodat hulle vir Jesus daaroor kon aankla. OK. Hy sê toe vir die man by die ge, by die gebreklike hand: "Staan op hier tussen hulle." Daarna vra hy vir hulle: "Mag 'n mens op die Sabbat goed doen of kwaad doen? Iemand red of doodmaak?" Hulle het niks gesê nie. Hy het hulle rondom hom kwaad aangekyk. So hier's Jesus by die sinagoge op die Sabbat en hierse ou wat siek is. Nou ons almal sal redeneer dat dit is 'n goeie ding om iemand gesond te maak, nê. Nee. Dis so maar Jesus vra vir die fariseeer of dit goed is of dit sleg is, weet, kan 'n mens red of dood maak. Hulle antwoord hom nee en Jesus kyk hulle kwaad aan. Nou die Griekse woord daar is die woord orgay. Die woord beteken begeerte gemeng met hartseer. Jesus wens so dat dinge anders kon wees. Nou ek weet jy het al hierdie emosie beleef. Jy ry op by iets en jy sê nee, Here, net nie dit nie wat as jy asseblief hierdie woede, hierdie kwaad van ek wens dinge kon anders wees. Hoekom dra hierdie ou nie sy dekselsbeismerker nie? Hoekom weet is al hierdie goed, hierdie hierdie emosies wat ons beleef. Wat doen jy as jy kwaad word? Gooi jy iets? Skree jy? Breek jy iets? Wat sê emosies gaan deur jou? Of word jy kwaad omdat verenig het? Gebegeerte gemeng met hartseer kom ons kyk na nog 'n emosie wat Jesus beleef het. So verstaan julle dit dan ook nie. Jesus praat met sy disippels en hulle verstaan nie een van die gelykenisse wat hy vertel nie. In Hy vra verstaan julle dit dan ook nie. Jy kan die sug daaraan hoor. Jy hoor Jesus se frustrasie. Jy hoor Jesus se ag Jesus like julle ook. Die mense verstaan dit nie en nou verstaan julle dit ook nie. Ek wonder of hy in sy kop gedink het, miskien mos ek nie 'n klomp vissermanne gevat en maar ons by die universiteit gaan haal dit of iets. Ek weet nie. Weet jy is net soos in what's going on hier? Wat sie emosies beleef Jesus nog? Toe sien hy, toe Jesus sien dat sy huil en dat die Jode wat saam met haar gekom het ook huil, het hy bewoog raak en was diep ontstel. Jesus se vriend Lazarus is dood en Jesus raak bewoë en hy raak diep ontstel. Wat doen jy as jy so voel? Wat doen jy wanneer daai energie so hoog is in jou? Jy's diep ontstel. Alles hier, die magteloosheid van hierdie situasie. Hy's dood. Wat doen jy? Wat se emosies beleef jy dan? Wat maak jy met daai emosies? Hy het in doodsangs geraak en nog ernstiger gebid. Sy sweet het soos bloeddruppels geword wat op die grond val. Wat doen jy as jy doodsangs beleef? Wat doen jy? Wat maak jy met daai absolute angs? Maar ek weet van baie mense wat ongelooflike spanning beleef tans. Hulle gaan in doodsangs oor waar gaan die volgende salaris, die volgende bord kos vandaan kom. Wat maak jy met daai energie? So ons lees van Jesus se verskillende emosies. En baie keer dink ons, "Ag oh, dis nice," of ons kan vra, "Maar wat maak ons daarmee?" Kon jy nie eens 1 een uur saam met my waak nie? Jesus is in daai tuin, dieselfde teks net 'n bietjie verder, en hy vra sy disippels om saam met hom wakker te bly, saam met hom te bid. Hulle kan nie eens 1 uur wakker bly nie. Jesus is teleergestel. Sy vriende drop hom. Hy's verraai. Jy s'oumes kan jy nie vir 1 uur saam met my wees nie. En jy's alleen. Mens as jy vra jou pelle om saam met jou te wees, jy's daar, jy kom terug en hulle drop jou. Jy voel alleen. Jesus beleef al hierdie emosies. En daar's nog baie. Mens kan in die Bybel gaan kyk. Hy's kwaad, hy gebegeerdig, gemeng met hartseer. Hy's moeg, hy's honger, hy't frustreer, hy's gestel deurgestel, hy's alleen, hy voel beraaf, verraai. Hy's bewoon, diep ontstel. Nou is die vraag: wat maak jy as jy dit so voel? So ek wil jou nooi om na mekaar toe te draai. Gaan kry 'n koppie koffie en ons gaan net eers 'n rukkie praat oor hierdie emosies, net om bietjie te kyk want watter een is vir jou die ergste? Wat hier een sit sit so aan jou lyf. So, Andre aans na mekaar toe, onthou social distancing, check your masker, um en allerlei tipe goed, maar chat net so rukkie mekaar. Jy kan 'n koffie daar agter gaan kry en ons gaan so 5 minute vat net om te chat oor ons emosies. Wat doen ek? Dit wat ek doen as ek so voel is en daar's een van hulle wat vir jou uitstaan. Ek weer daar is een. Ooh, seker honger word. O, oh, jy wil net by my wees nie. S'ek alleen voel. Ek sulk. Is dit baie hy nie, my nie? Daar is iets van wat ons by hom kan leer. So kom ons kyk wat sê Efesiërs. You learned Christ. My assumption is that you paid careful attention to him. Been well instructed in the truth precisely as we have it in Jesus. Since then we do not have the excuse of ignorance. Everything and I do mean everything connected with that old way of life has to go. It's rotten through and through. Get rid of it and then take on an entirely new way of life, an entire new way of life, a God fashioned life, a life renewed from the inside and working itself into your conduct as God accurately reproduces his character in you, a life renewed from the inside and working itself into your conduct as God accurately reproduces his character. in jou. Die doel van hierdie reeks is vir jou om heelte kan wees. Heelte kan word. God Jesus is besig om sy karakter in jou te reproduseer. So die manier hoe Jesus hierdie goed emosioneel hanteer is iets wat ons dieselfde kan doen. Ons kan by hom leer om hierdie goed emosioneel op dieselfde manier te hanteer. So ek wil bietjie net kyk nou hoe het Jesus hierdie goed hanteer, nê? Nee, ons gaan nou 'n bietjie verder gaan in daai wat ons nou nou hierdie lys van die Moses. Soos jy reg. OK. So 40 dae en 40 nagte het hy niks geet nie en naderhand het hy honger geword. Ek sou angry gewees het Jesus se respons toe die duivel vir hom sê hoor hier's klippe maak vir jou lekker brode ek sê ek sou so vir die beste as ek Jesus was ek sou sourdough ek sou die lekkerste brode gemaak het ek sou botter ook gemaak het en net soek ka met kaas imagine hoe lekker nee Jesus hy sê ek leef van elke woord wat uit die mond van God kom en hy quote elke keer quote hy die woord so die woord vorm sy besluite So, Dit is nogal interessant dat wanneer jy daai emosies beleef wat dalk soos hangry is, wat soos honger is, wat soos een, ek wil iets hê, om net terug te gaan na die woord toe. Mense soos wat Astrid gesê het, weet ek het net weer terug gegaan na die die journey wat ek met die Here gestap het. Net om weer sens te maak van die spasie waar ek nou is. Want ek kan imagine om na al vir 4 maande in 'n werk te wees wat jy nie eintlik doen waarvoor jy opgeslaan het nie. Jy word honger vir dit wat ek gedoen het. Ek het mense sien lewe. Ek het mense is aan die lewe sien bly. Hospice is waar jy gaan om dood te gaan, nie hospitaal nie. So daai om deur daai goed, wat is daai goed? So Jesus draai na God se woord. Hy draai na homself want hy is die woord en sê luister hier. Wanneer ek hierdie emosies beleef, wanneer ek iets begeer, gaan ek net eers na die woord toe. So, omdat hy moeg was van die reis, het hy sommer by die fontein gaan sit. Nou as ek moeg is, moenie met my kom Hanna Hanna nie. Want direk daarna kom daai vrou daan wat helder oor dag kom water kom skep. Nou almal sê sy's 'n prostituut en al daai tipe goed, maar dis nie eintlik die rede nie, want 'n vrou het nie die reg daai tyd om 'n man te skei nie. Die man skei haar. En enigste rede hoekom 'n man 'n vrou sal skei is omdat sy nie kan kinders kry nie. Hierdie is 'n rejected woman. Sy so daag op 12:00 in die middag by die fontein om water te skep. En Jesus gesels met hierdie outsider en hy's fully present by haar. So wanneer Jesus moeg is, is hy nog steeds aware genoeg om te sê, "Maar Here, is hier nie 'n geleentheid? Is hier nie 'n geleentheid om iets te kan doen, om iets te kan gesels, om iets te kan create nie?" En dis wat Jesus daar doen. Hy gesels met hierdie vrou se hele dorp toe. Roep af vriende, kry hulle daaraan, vertel hulle van Jesus en Jesus het 'n gesprek met daai hele community. Jesus is fully present wanneer hy moeg is. Wat doen jy wanneer jy moeg is? Wat doen jy? If Jesus accurately reproduces his character in you, kan dit wees dat 'n volwasse Christen te midde van moegheid nog steeds kan sê Wag. Hierse geleentheid. Ek gaan my slaap kry. Ek gaan my rus kry. But this is an opportunity. Ja, so hier is soos ons sê, hier is nie 'n happy meal nie. Niks van hierdie is soos hierdie broccoli wat jy daar uit uit daai 'n happy meal uithaal. Hy het hulle rondom hom kwaad aangekyk en was diep bedrief oor die verhardheid toe hy's oor hulle verhardheid. Toe sien, toe sê hy vir die man, "Steek jou hand uit." En hy het sy hand uitgesteek en dit was gesond. Jesus se woede lei tot genesing en restaurasie. As Jesus kwaad word, dan word mense gesond. Dis crazy. Wat gebeur rondom jou as jy kwaad word? Hartloop almal weg. Moet mense liewers uit jou pad uit bly. Of is dit iets anderste? Hier is nie die is tie wounding of an individual. Nie. Hierdie is so 'n serious ding wat Jesus kwaad gemaak het en hy swaar hy kyk net na daai fariseërs en ek meen ek het al baie van daai games gespeel. Dan gaan ek in daai cheat modes as jy game speel dan noem hulle dit god mode. Jy weet dan kan jy net maak wat jy wil. Ek sal daar god mode gaan. O nee, jy het niks gesê nie. <laughs> Dis hoe so kom ek nie het God accurately reproduces his character in me work. All right, so wat sal jy doen as jy al daai krag het? kyk wat doen Jesus en jy het dit. Jy het ook daai vermoë om te sê, "Maar my woede as ek sien wat verkeerd is in hierdie wêreld. As ek sien wat verkeerd is, Here, wat kan ek doen? Wat sal lei tot genesing en restaurasie?" Ons praat in doxodye van restoring what is broken. Wat wat maar dit wat my kwaad maak cannot restore what is broken. Jesus se volgende emosie, so julle verstaan dit dan ook nie. Begryp julle nie dat niks wat van buite af in 'n mens ingaan hom onrein kan maak nie, omdat dit nie in sy hart ingaan nie, maar in sy maag en daarna uit sy liggaam uitgaan. Daarom het hy alle kos rein verklaar. Baie moeilike teks, want Jesus verduidelik basic bell movements sodkos in jou mond, hy gaan hierdie maggie en dan gaan jy na die watercloset of wat ook al hulle dit in daai tyd genoem het, die gat net hier buite Jerusalem. Alrite, so. Maar wat Jesus hier doen is, hy gebruik hierdie as 'n geleentheid om 'n ander perspektief te stel. Sy frustrasie. Hy stap nie weg van sy disippels af en sê julle stupid, stupid vissermanne nie. Dit is net dis wat ek dink ek sou doen. Hier is nie baie bright nie. Behalwe die tollenaar en hy's bietjie dodge en daai ouetjie lyk like my hy wil my vra. Hy doen nie sulke goed nie. Ek meen en daar's van die ouens wat jy nooit weet wat hulle doen. Vat dan Bartlemieo, jy weet nooit wat hy. Ek meen jy het al gehoor van hom, nee, het, hy sy naam word genoem. Ek meen hy doen nie dit nie. Hy gaan en hy verklaar iets. Hy hy gee vir hom meer possibilities. So hierdie teks wat 'n bietjie verder om te te ontleed, maar wanneer jy gefrustreerd is Kan jy ander possibilities sien en sê maar kan nie nuwe geleentheid uit hierdie ding uitkom? Kan nie iets niuts uit die ding uit ontstaan want ek is nou frustreerd hierso. Kan ek hierdie gebruik om 'n iemand se perspektief oop te maak? En dis wat Jesus hier doen. Hy verduidelik vir hulle basically goed en sê hoor jy ouens, dit wat jou hart uitkom, dis onrein. Maar dit wat hierdie liggaam gaan, dis nie eens onrein nie. Toe Jesus sien dat hulle huil en dat die Jode wat saam met haar gekom het ook huil, het hy bewogen geraak en was diep onstoot. Hy sê toe: "Waar het jyle? Waar het jy hom neergeleg?" Hulle antwoord hom: "Here kom kyk." Jesus begin toe huil. Jesus huil. Die King James Version, Old King James Version, is bekend as vir 'n rekordste vers in die Bybel is. Johannes 11:35. Jesus wept sien gaan die teks gaan oplees is dit letterlik trane wat oor die wang loop. Daar's geen ander manier om dit te interpreteer nie. Wanneer Jesus diep ontsteld is, huil hy. Jy mag maar huil. Jy dalk in die huis groot geword waar jy vertel as jy mag nie huil nie. Maar as Jesus huil, dan mag ek huil. Al het hy al die vermoë om in die volgende vers iemand uit die doodheid op te wek wat al 3 dae besig is wat al 3 dae dood is. Hy stop nie daar en sê ag moenie worry ouens ek gaan hom gou uit die dood opwek nie. Hy huil. Daar's iets wat ons mag doen. Wanneer jy daai ongelooflike emosie binne jou beleef, mag jy huil. Jy mag huil. Jy mag vir die Here dit sê. Die Psalms is vol van mense wat sê Here ek is so moeg, ek is so kwaad ek kan jy kan die trane in daai psalms sien. Jy mag huil. En dis wat Jesus doen. Al het jy plannetjies om daarna iets daaroor te doen. Wees nou in die moment. As Astri hier gesit en huil het, het ons almal vir 'n oomblik gepouse. En daai virre oomblik, daai trane net vasgehou. Want elke traan wat stout. Dit is duisend woorde wat jy nie kan sê eers nie. En die Here sien daai trane en die Bybel is vol van as hy elke traan sien die Here en hy vang dit op en hy hou dit te syne. Hy sien jou trane. Hy sien jou magteloosheid. En as die seun van God huil, mag ek ook huil. Because he accurately reproduces his character in me. Hy het in doodsangs geraak en nog ernstiger gebid. Sy sweet het soos bloeddruppels geword en op die grond geval. Wat is Jesus se respons op daai doodsangs? Surrender. Here, nogtans nie my wil nie, maar U wil. Wanneer jy in daai plek kom, wanneer jy niks, daar's geen meer pad uit nie en daai stryd wat Jesus daar voer. Here, as dit moontlik is, laat hierdie lydingsbeker, daai simbool van hierdie hierdie beker word nou aangegien. Hierdie beker is die som totaal van die suffering wat ek nou gaan beleef. Here, vat dit. Maar as dit nie moontlik is nie, I surrender. So wanneer jy daai emosie beleef, dan maak jy as jy seun van God en jy surrender. Here, gee dit vir jou. kon jy nie vir 1 uur saam met my waak nie. Hy steur leer gestel vir Raai en alleen. Jesus se liefde hou in nie op nie. Nie een keer na daai geleentheid al Jesus dit weer aan nie. Nadat hy opgestaan het uit die dood, nie een keer roep hy sy disippels bymekaar en sê luister hier. Kyk as ek uit die dood uit opstaan. En jy dit aan my gedoen. I'm back and you're going to get it. Jy het my gedrop. No sien molikheid van ek kan deur mure beweeg, pappa beer. Jy lê slyt die deure, ek is hier. O, ek gaan vir julle, ek kan op water loop in elk geval, dit weet. Ek meen my Jesus doen dit nie. Hy haal dit nie eenkert aan nie. Mense gaan jou teleurstel, mense gaan jou verraai, mense gaan jou alleen laat. Jesus se respons op daai emosies is liefde. Want mense maak foute. Ek dink Jesus se woord op die kruis, Here vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie, was nie net van toepassing op die ouens wat opgekruisig het nie, maar ook van toepassing op sy disippels wat nie eers daar was nie. Waar's julle? Waar's julle? Here vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Sy liefde hou nie op nie. So ek wil jou nooi, hierdie is nie lig goedes en dis heavy, jy weet. The whole process is years to become whole, becoming whole. Ons gaan nou weer in ons groepe na mekaar draai en vir mekaar bid. Ons gaan vra vir hierdie goed. Here help my om hierdie spanses te hê. Wanneer ek honger is dat ek in begeer iets dat that, that I will turn to your word because not bread alone. Wanneer ek moeg is dat ek meer fully aware sal wees. As ek woede beleef dat daar geneesding en restaurasie en hulpmis sal kom. Wanneer daar frustrasie is dat daar groter openheid sal kom. Wanneer ek diep ontstel is dat ek sal huil. Wanneer ek doodsangs beleef dat ek sal surrender en wanneer ek teleurgesteld verraai en alleen is dat ek tat ek net wil sê wil u liefde hou nie op nie. En ons gaan vir mekaar bid. Ons vir mekaar bid in hierdie tyd. So straai by nou mekaar toe en sê hierdie is die een ding wat wat ek wil hier vir my met bid. En ons vat net so ons vat net so 2 3 minute en ons bid vir mekaar. Eenvoudige gebed. Niks kompleks nie. Here help my deur hierdie emotions.